Dit is Vrydag 2 Februarie. En hierdie 4de week na Epifanie waar ons oor die betekenis van Jesus se verskynings op aarde reflekteer. Nou ons hou uit om saam met ons te reis deur Lukas 4 vers 18 tot 19. Die Gees van die Here is op my omdat hy my salf het om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig. Hy het my gestuur om vir gevangenes aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word en vir blenders dat hulle weer sal sien om enadrigtes te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Ons staan vandag stil by die gedagte om onderdruktes te bevry. En Lukas 4:18 hoor ons van Jesus se roeping om die onderdruktes in vryheid uit te stuur. Hierdie gedagte staan parallel met die gedagte om gevangenes te bevry. Daar is sterk ooreenkomste tussen gevangenes en onderdruktes, maar daar is tog belangrike verskille. Wat beteken die woord onderdruktes vir jou? Waar beleef jy onderdrukking? Waar sien jy dat ander onderdruk word? Hoewel ons elkeen 'n aandeel in onderdrukking het, direk of indirek, is die grootste forme van onderdrukking sistemies van aard. Ons grootste aandeel is waarskynlik dat ons stil bly oor onderdrukking wat ons nie raak nie. Ons word geroep om stelsels van onderdrukking en onregverdigheid help afbreek en die koninkryk van God op te bou. Vandag daag ons uit om na te dink oor die rol wat ons as volgelinge van Christus kan speel in die bevryding van die onderdruktes. Die vierde punt van die belydenis van Belhar herinner ons daaraan. Ek nooi jou uit om vandag oor hierdie belydenis te reflekteer. Ons glo dat God homself geopenbaar het as die een wat geregtigheid en ware vrede onder mense wil bring dat hy in 'n wêreld van vol onreg en vyandskap op 'n besonderse wyse die god van die noodlydende, die armes en die veronregtes is. En dat hy se kerkgroep om om hierheen na te volg. Dat hy aan verdrukkes reglaat geskit en brood aan die hongeres gee. Dat hy die gevangenes bevry en blindes laat sien dat hy wat bedruk is ondersteun, die vreemdelinge beskerm en weeskinders en weduwees help en die pad vir die goddelose versper. Dat vir hom reine en onbesmette godsdiens is om die wese en die weduwees in hulle verdrukking te besoek. Dat hy sy volk wil leer om goed te doen en die reg te zoek. Dat die kerk daarom mense in enige vorm van leiding en nood moet bystaan wat onder andere ook inhou dat die kerk sou help teig en sal stry teen enige vorm van ongeregtigheid. Raak vandag bewus van enige maniere wat jy deelneem aan 'n stelsel van onderdrukking. Raak bewus van onderdrukking wat jy self beleef. Raak bewus hoe die Here jou bevry van die onderdrukking en hoe hy jou roep om onderdruktes te bevry. Kom ons bid saam. Hierre hou ons om ware agente van vryheid te wees. 'n wêreld wat dikwels deur onderdrukking gekenmerk word. Mag ons liefde en geregtigheid bring waar dit nodig is. Amen. Stellenberg gemeente oor grense heen.